Ek het dit nie hare nie. Oh, wow. Okay. Is dit gaan Hier, ek kan wegvat en julle gaan sit. Right, julle gee nou, die is maar 'n groot dan klas. Hulle is ons Suid-Afrika sport. Sien julle wat is keuse? Ek wil hoor wie van julle was vanoggend baie baie slim geweest. Wat gebeur? Wat is die ding wat keuses het? Keuses het wat? Ek kan nie hoor nie. Iemand sê dit. Wat het keuses? Nee, ek moet net kyk. Wat het keuses? Keuses het gevolge. Wat het gebeur? Ons stop maar daar so een. Hy besluit, hy wil graag 'n smartie hê. En die besluit het wat sy gevolg gehad, hy moes die smartie gaan soek in meel. Toe het ons twee girls gehad, hulle keuse, hulle het nie 'n keuse gehad nie. Wat was die gevolg van hulle keuse gewees? Hulle moes weer 'n keuse maak. En dit is so maklik om 'n keuse te maak en dan is die eindresultaat nie altyd wat jy wil hê nie, dis nie, maar jy moet nog steeds weer 'n keuse maak. Maar jy moet regtig altyd, wat is die een ding wat die Bybel doen? Die Bybel help ons om net sy koppies so 'n bietjie op te lig om te weet wat is die regte keuse. En dan is daar 'n ander ding in die lewe wat ek julle nou bewys in die laaste keer. Ek het elke keer, ek het die eier gekies en Hannes het die eier gekies wat op ons koppe gebreek het, het ons nie. Ons het die eier gekies, né? En wat is die gevolg van ons keuse gewees? Of dit was 'n kei gewees en die ander kere was dit nie 'n kei gewees. Maar wat het gebeur? Toe dit nie 'n kei was nie, is altyd lekker daaroor gelag. Almal het lekker saam gelag en iemand het my ietsie gekry my koppie af te vee en alles maak ons alles op. Die ding is, ons het altyd, as ons keuses maak vir die eindresultaat gewees, maar ons weet Jesus stap baie, wat sal dit wees? Maar ek het môre 'n groot, julle gee my hande op julle, hy skryf vir my. So ek het nou nog 'n laaste ding wat ek wil maak oor keuses, en dit is eintlik waar ons vanoggend die les ook gaan, is kies jy vir die plan of teen die plan? Kies jy vir Jesus of teen Jesus? As jy vir Jesus kies, is die nagevolge jou hele lewe gaan verander. Alles hoe jy dit doen en hoe jy met mense werk en wat jy gaan doen met jou naaste en al daai dinge gaan verander. Die oomblik as jy vir Jesus kies, kies jy vir 'n nuwe lewe. En as jy kies vir Jesus, kies jy ook om te sê ek gaan die evangelie verkondig. Maak nie saak wie wat vir my sê, ek gaan die evangelie verkondig. Maak nie saak of dit my lewe in gevaar sal hê, ek sal die evangelie verkondig. As jy kies teen Jesus, dan kies jy vir 'n lewe sonder hom. En ek weet nie van julle, maar ek wil 'n lewe sonder Jesus hê. Maar dit die nagevolge vir 'n keuse vir teen Jesus is wat? Jy gaan nie hê. So ek wil nou hê, voordat ons aangaan met die nagmaal, dat ek by julle hoor. Ek gaan sê, nou, jy in jou hart weet of jy sê ja vir Jesus. En ek wil ons almal so opstaan. Alright. Nou wil ek hê, jy moet jou stembande regkry. Ek gaan nou sê, ek gaan nou skree ja vir Jesus. En as jy in jou hart glo, Jesus is jou verlosser. Hy is die middelpunt van jou lewe en hy is absolutely net jou pa en die liefde van jou lewe en jy wil jou lewe aan hom wy. As dit is wie Jesus vir jou is, dan moet jy uit die boonste uit, jy moet hom hier onder gaan haal en skree, dat die mense in die kerk, oeh, hier gaan die groot dinge aan in die saak. Okay, we gaan ja vir Jesus. Okay, as ek dit sê, met dit hard skree. Maar onthou net, as jy sê ja vir Jesus, sê jy ook ja vir wat? Matteus 28:6, as hulle al die nasies toe gaan en die mense van Jesus vertel, né? As ons sê ja vir Jesus, beteken dit ons het ons lewe aan hom wy, dit beteken die nagevolge van daai besluit is ek gaan vriendelik wees, ek gaan goedhartig wees, ek gaan getrou wees. Mense kan met my vertrou. Ek gaan geduldig wees. Ek gaan nie jaloers wees teen al daai dinge. Want Jesus het vir ons geleer om hier te wees. So, moet jy wees. Jesus het ons geleer om vriendelik en geduldig en dankbaar te wees. Okay. Right. Is reg? Ja, Jesus! Ja, Jesus! Ons het lekker hulle dag keer as jy sit. Kom ons maak ons bid. Jesus, baie, baie dankie vir hierdie wonderlike dag en ons wat ons geleer het oor 'n keuse wat ons moet maak om te sê ja vir Jesus. Dankie dat ons daai keuse kan maak en dankie dat ons lei om ook die regte keuse te maak, Jesus. Dankie vir al die liefde en die genade. En Here Jesus, asseblief help ons elke dag om die regte keuse uit te oefen in ons lewe. En ons keuses sal wees om vir Jesus te leef en ander van hom te vertel en nie vir onsself te leef nie, Here. Help ons asseblief om gefokus te bly op U. En help ons asseblief om altyd te onthou dat ons keuses nagevolge het. As ons kies om eerlik te wees met iemand, gaan ons hulle hartseer maak. Dis nie nagevolg, Here. As ons kies om vir iemand lief te wees, gaan ons hulle hartjies bly maak en dis nie nagevolg. Al hoe meer dieper as dit Jesus weet ons, as ons kies om eerlik te wees met iemand, kies ons om ietsie van Jesus nie vir hulle te wys. Maar as ons kies om vriendelik te wees, dan wys ons Jesus ook vir hulle. Hulle leef ons hartvrugheid wat U vir ons gegee het. Here, ons gaan nou aansit van hy dagmaal staan voor ons, vra asseblief dat U ook dit sal seën. Amen. Ons gaan vra gou vir Dawie julle, julle kan ons die nagmaaltafel reg kry. En terwyl ons die nagmaaltafel reg kry, dan sommer hier, ons almal moet net gou by onsself 'n gebedjie opsê. Sit so 'n bietjie in jouself 'n gebed op. As jy weet, daar is iets in jou hart wat nie reg is of klaar nie, of is nog nie vir die Here se voete gelê nie. Sit dit vir die Here se voete neer. En dan weet jy dat jy nou 'n oop